Jan Roberts, Alicia van Dijk, Radio Kalahari Orkest, die eerste keer dat jullie bij ons kijken. Baie welkom. Baie dankie. Kom eens begin, wat was die grootste treffer so ver? Die grootste treffer van wat? Van al ons treffers? Van al die treffers. Dat is een goeie antwoord. Wel, die keer wat vir ons die meeste geld gemaakt het, ja. Bedoel jy, nee, is Kaptein. Is hy. Mm. Ongelooflik. So kom ons begin eerst by die begin, Ian. Ek wil jou helemaal terugvat, fotografie geswat. En voor het, waar het jy groot geword? Fort Beaufort, nabij Fort Beaufort, in Ooskaap, ja. En ek kan Queenstown, daar in die Katvallei. En nie gedink jy gaan akteer word nie? Redelijk later gebeur na jou swatings. Nee. Nee, ek was op een school wat dit soort van gestoot het, jy weet. Dat, en ek het stand-up comedy gedoen op St. Andrews College in Grahamstown, wat nogal buitengewoon was. Mm. En toe gaan ek army toe, vergeer ek alles van dit. En toe daarna, ach ja, toe op een call besluit ek, nou weet ek wat ek wil doen, ek wil een acteur word. Mm. Maar ek speel gitaar en trekklavier vanaf ek 10 jaar oud is. Mm. So dis nou... Jy weet, dis maar die dinge. Amper tweede natuur vir jou nou altyd in die tyd. Ja, hulle is maar moeilike goed om te speel, hoor. Ja. Nee, dis moeilike instrumente. Maar as jy nou alles vat, jy kan eens al jou hoogtepunte uitsonder, nie? Die films langs internationaal, en net hier, en op TV, en oorals. Wat bly vir jou die lekkerste? Dinge gaan in fases in die leven. So dis moeilik waar ek nou sit om te sê wat lekker is vir my nou dan. Jy weet wat ek bedoel. So ek sê die dinge toe ek nou vol testosterone was en rondgehardloop is soos 'n savage, was dinge soos seeduiker, die TV-reekse, ongelooflik, want ons was op die see, ons het geduik onder die water, ons het haie gesien en stonefishes en whatever. Maar later, toe ek onder die regie van Manny van Rensburg geval het, toe begin ek regtig waardeer wat miskien een mens kan gee. In hierdie bedrijf. Mm. En sodra jy dit besef, dan weet jy miskien juist in die regte plek. Mm. Alicia, self agtergrond iets verskrikliks van jazz, jy weet, en klassiek, en dan jy weet saam met ouens kommersieel gewerk, wyd al gewerk. Jy weet, hoe vind jy Radio Kalahari Orkest? Oeh, dat was een groot aanpassing vir my in die begin. Ek was maar prim en proper en heel rustig, en toe kom ek by hierdie klomp mans mense wat soos letterlik kere gaan asof ons uit die Kalahari uit groot geword het. Ja. En hulle is daar, hulle kan, jy kan saam met hulle op toer gaan en hulle het een hemp en een broek vir 2 weke. En ek is my hele tassies en pakkies en haarborsel en alles. En ja, nee, dit was een aanpassing. Maar dit was een great aanpassing. Ek het baie geleer van hulle en deur hulle. En ek denk ook gegroei, so ja, was baie lekker. Jy kan amper, soos dit klink, klink het vir my of jy vir Gerf Lok Nel ook maar deel van die band moet kry, as jy so min klere inpak. Hoor jy my nou ook, jylle werk, as jy skryf nie, net alleen ook nie, weet, as mys nie dink aan Rian Milan, en weer in sy laaste stuk wat hy geskryf het, in termen van as journalist, weet, legendarische naam, en is ook iets wat hy uitleef. Jy weet, is dit vir jou baie belangrik verhoudings wat jare saamkom, ons wat jy saam mee werk, nieuwe talent, hoe kry jy die balans? Kijk, daar is een ding nee, van broeders van die selle tyd. Rian, Dan en ek kom allemaal, ons is gebore lang terug. Mm. So ons is deur hierdie hele Suid-Afrikase wat gebeur het hier so. En ek waardeer wat Rian gedoen het in sy leven, wat hy reggekry het in sy leven, het ek baie respect voor en ek dink hy is een monumentale skryver. Mm. Muziek en lirieke by, ek wil sy equal vind hoor. Mm. Maar my neef dan weer, ek het saam deur skool gegaan met hom en alles. So, daardie broederskap is een belangrike ding om voort te bou. En die idee is wat so, hulle, kyk, hulle is nogal skaars hoor. In die wereld van Google en allemaal egalig oorspronkelijkheid. En so bykie meer, bykie gewig. Ek gaan jou daar moet stop en ons gaan nou verder gesels. Asseblief. Jy is geskakel op die groot ontbyt. Ons gaan aan saam met die Radio Kalahari Orkest en legendaries. Mense het nooit gedink, ek moet daarby kom, Ian Roberts. Weet, dit was een verrassing, maar dit is een hele paar jaar in die gang al. Ja. Ek onthou meer as 10 jaar terug al KKNKS. Hoe oud is? Precies, 11 jaar. 11 jaar, jy sien. En weet, dit gedink het gaan so groot word, want dit is rettig, is uniek, eers instantie. Jy kry dit nie oorals nie. Dit is tussen ernstig en fun. Het jy gedink het gaan so groot word? Nee, glad nie. So half bykie lekker hobby en toe ontplof die ding.
Totaal, dit het begin as 'n grap. Dit is nog steeds 'n grap, hoor. Ek meen in die algemeen. Ja. In die algemeen. So, nou het jy, ons het vinnig gepraat oor die ouens van wie jy werk. Ja. Ouens wat regtig kan mooi skryf. Hoe werk jou proses? Kom jy by mekaar, braai jy en besluit, kom ons werk in 'n lied, jy het 'n tema. Waar kom Alicia in? Hoe werk jy die musiek uit? Wat is jou proses as band? Is basis, jy doen jou werk oor die jare, en jy weet, as jy gelukkig is, dan gooi die kragte vir jou 'n paar dinge in jou kop, en dan ontwikkel jy dit en sit dit neer, ja. As 'n soort van 'n demo track, okay? Yes. En dan, dit maak nie saak nie dan, dit is soort van gestoor, en dan speel jy dit vir jou vriende. En daarna kom ons by mekaar, en dan is die oë en die ore daar. En nou word jy goed blootgestel. En daar is daar een baie vinnige keurproces. Ek like nie. Klaar. En dan word een paar goed ook opgeneem, maar dan word het ook uitgegooi. Want het werk nie uit, lekker uit nie, atleen nie, en zo, En dit is hoe dit werk. Dit is totaal, soos as ons nou skape gaan uitkies in die kraal, en hulle kom verby en jy kies daar die IKA skape, die vette, en daar die een met baie hare, en die een met die groot oorings. Klaar. En dan die werk. Alicia, as ek dalk vinnig by jou kan hoor, om as 'n groep te moet funksioneer, wat sê jy is die grootste uitdaging vir jou persoonlik dalk? Ek dink ons is klomp mense met baie goeie en maar klomp idees. En vir ons om alles saam te sit en dit een projek te maak, kan nogal challenging wees. Maar ek dink met die laaste album, was die eerste keer wat ons allemaal so saam gerekord het, die mense wat op stage altyd is allemaal wat op die album was. Oké, okay, het maak het en, makkelijker dan, ja. Ja, en omdat ons so lank al saam werk en al mekaar verstaan en weet waar in ons gaan, het het redelijk actually baie makkelijk afgeloop in die studio. Ons was allemaal eindelijk verbaas hoe makkelijk ons het laat werk het en hoe lekker het gevloed. Ons het in 2 weke het ons die hele album geskryf en neergelê. Wauw, wel gedoen wees. Maar dan een jaar daarna was hy gereed. So, jy weet, die lang werk daarna, na die rauwe goed ingeneem is en al die tracks is daar, dan het lang geval. Ja. En is daar nog 'n droomrol wat jy graag wil speel? Of teenoor iemand? Ja, ek daar is baie dinge, rolle wat ek wil nog speel. Ek, vooral, soos ek praat vroeger van verandering, en hoe jy verander as mens, dan wil jy rolle van daardie denke nou uitdoen. Ek sal like om Shakespeare weer te speel op die vroeg. En ek sal ook hou om die flieks wat ek in my kop het, te laat waar word. Sure. Want ek skryf en hulle kom uit nou. En jy weet, die maak van 'n movie is so 'n ingewikkelde story, want daar is soveel geld betrokke. So mense raak bang en blablabla. Maar ek het ontdek dat oor die jare, daar is mense wat dit doen. Klaar. So as jy by hulle uitkom, het jy 'n kans. En ek sal dit daarvan hou, maar van spel gepraat, sal ek enige tyd met enige acteur een rol probeer vertolk. So, ek hoop, daar is een paar filmmakers wat nou geluister het. Ja. Definitief sal ek. Is ek nie groot loodekie van bel ek jou more, hoor. Ek bel jou more. Vindig een vastvra. Is jylle recht vir een vastvra? Almal kan deelneem, Henry? Ek sal net die soos het in punt hou. Die vastvra gaan oor die Kalahari. Dit is die Kalahari. Desert. Is jylle recht met hom? Ja. Hoe groot is die Kalahari woestijn? Jan, kom. 6 miljoen vierkante kilometer. Ja, dit is nou baie moeilik. 900.000 square kilometers. Ai, baie kleiner, hè. Baie kleiner. Ja, is so. Wat 'n bekende Britse televisie reeks is gemaak daar? Wat om wie laaste op die map sit dit weer? Is dit nie die reeks oor die meerkatte wat so sit? Yes, meerkat minder. Ah, dis fin. Wat 'n taal praat hulle in Kalahari met so 5000 mense? Nou weer genoeg. Die mense kan jy vir ons hulle noem die Ta language, nee, die Ta taal. T-A-A, en dit is die taal met die meeste klinkers en konsonante in. Yes. In die wêreld. Ja, wat beteken die woord Kalahari? Kalahari means dry place. So, dit is 'n large thirst. Large thirst. Ja, maar Kalahari is 'n ander naam. So, Kalahari, ja. Precies. O, Kalahari. Kalahari is laat, maar wat se taal is die woord Kalahari? Tswana is noemelik. Well done, Tswana. Oh, ja, ek weet jy kan dit reg geen, maar dit is ongelooflik. En dan die moeilikste ene is wat 'n rivier vloei deur die Kalahari.
die Lekker bekende lied van Voerman af. Die Groot. Nee, die nee. Dat is twee rivieren en dat is twee rivieren wat uitkom. Die, nee. Die grootste is Groto Kuvango. Hey. Hij loopt hier op boer. Maar dan komen drie landen. Ja. Maar wel dan, Ian. Sjoe. Die meeste mensen krijgen niks niet. Daarom om je verstand te vallen. Een beetje later gaan Hendry verder zelfs met die nieuwe album. Dit wordt vanavond bekendgesteld. Ook die liedje wat we gaan doen en die nieuwe video. Groot ontbijt, saam met my in die atelier is Radio Kalahari Orkest en ons het nou vroeger met hulle gesels, maar as jy dalk nou eens ingeskakel het, Ian, ek wil vinnig by julle hoor, julle het nou een nieuwe album wat basis vanavond bekendgestel word, julle het ook een muziekvideo, dalk het so vinnige achtergrond, waarna kan luisteraars en kijkers uitzien? Paar rarige soort van vreemde liedjes wat ons nog nooit gespeeld het nie, en dis vars. En dis baie intelligent en hoogsnaaks, wat nog politiek onverbonden aan enige ander partijen, behalwe die Radio Kalahari Orkestpartij. Wat nog? Dan vandag se liedjie, ek weet nie wie gaan beter kan verduidelik nie, jou of Alicia. Julle sing nou vandag vir ons liedjie, ons sien baie uit daarna, maar dit is 'n baie interessante uitspraak en ook 'n betekenis daar agter. Dis wat van Porgees. O, ja, nou leer ek ook. Dit is een klein story wat afspeel in Mozambique. En Canta do Sol beteken bewonderares, hoe sê jy, enchantress ja. Of the east and of the sun. So dit is een vrou wat die ou, en sy is ook nie die selde kleur as hy nie, so dit was in die dae baie moeilik. En ons weet nie waar Rian Malan aan hierdie story gekom het nie, maar ons het 'n idee dat dit met hom gebeur. Wel, ek is sien uit om te hoor, ek gaan hierdie microfoon nou weer terugsit, so dat Alicia kan saamsing en dan kan julle groot gaan.